Goeiemôre almal. Dit is lekker om al die magtelders weer terug te hê by ons. Ons is jammer dat julle dat iemand op julle gehoes het. Een of van die hervormers, want net die hervormers was siek. Maar ons is bly om julle weer te sien. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Almagtige Vader, ons is so dankbaar dat ons weer hier kan wees, gesond in u huis. Dankie dat u ons behoed en bewaar op al die plekke waar ons kom en dat u saam met ons loop. As ons vanoggend weer saam nadink oor die werking van u Gees in ons en by ons, gee ons insig, help ons om die werking van die Gees intens te beleef en ook raak te sien op die plekke om ons. Gee dat elkeen werklik uit u woord iets sal hoor vanoggend. Want ons weet ook dis hoe u met ons praat. Ons loof en ons prys u. Amen. Goed, kom ons doen net weer 'n voelvlug oor al 14 sessies wat ons gehad het om te besef waar ons nou is. Ons het begin deur te sê waarom is dit belangrik om te weet wat ons glo. Dit is belangrik want jy moet van melkkos af na vaste kos toe gaan. As jy nie 'n basis het nie, kan jy nie groei nie. En ook om misleidings en dwaalleer te kan herken vir wat dit is. Om nie deur maklike goedkoop teologie de mekaar gemaak te word nie. Jy het ons gesê waar kry jy dit wat jy glo? En dis natuurlik in die woord en so het ons vir 2 weke gepraat oor die hoe, wat, waar, wanneer van die Bybel. En ook, hoe interpreteer ons dan nou as die Bybel, as ons al hierdie dinge weet, van die ontstaan van die Bybel. Toe ons begin met daardie ingewikkelde konsep van die drie eenheid, en ons het saam gepraat oor die een God, een wese, drie persone. Onderskeibaar, maar nie skeibaar nie. Toe ons begin by die eerste persoon van die drie eenheid, God die Vader. Ons het gekyk na daardie vaderlike eienskappe, maar ook dat daardie een persoon van die drie eenheid is ook die Skepper God, die almagtige vertrooster. Toe ons gekyk na God die Seun wat gestalte gekry het in Jesus Christus. Ons het na sy geboorteverhale gekyk, na sy bedieningsjare, kruisiging en opstanding. En toe het ons begin met God die Heilige Gees. En vir die eerste week het ons gekyk na die Heilige Gees en die Ou Testament en daar het ons ooreengekom dat die Heilige Gees of God die Heilige Gees van die begin af by God was en ook self God. Dat in die hemel of die plek waar God is, is die Heilige Gees volkome daar. Maar op aarde is die Heilige Gees beperk. Net by gesalfde, spesiale mense. En as jy die Gees bedroef, dan onttrek hy. So die Gees onttrek, jy kan hom verloor, en dit was 'n baie beperkte teenwoordigheid. Maar ons kom agter dat die profete reeds in die Ou Testament begin agterkom dat iets groot is aan die kom. En dat dit waarskynlik iets met die Gees te doen het. Toe het ons verlede week gekyk na die Heilige Gees en die Nuwe Testament. En ons het gesien, van die Nuwe Testamentiese tyd verander die Gees se teenwoordigheid op aarde. Nou is die Gees by almal. Geen onderskeid tussen status, aansien, rang, hiërargie, glad nie. By almal en nie net by almal nie. In almal. Ons sien dat hy nooit onttrek nie, dat jy hom kan bedroef wanneer jy teen hom werk, maar dat daar geen teks in die Nuwe Testament is waar die Heilige Gees onttrek by 'n gewillige gelowige nie. Dan hoor ons ook hoe Jesus sê, daar's 'n aflosstokkie wat oorhandig word. Die Heilige Gees neem die aflosstokkie oor by Jesus, en Jesus laat ons dan in die bekwame hande van die Heilige Gees. En dat ons dan
as dankbare gelowiges ons lewe moet belyn met die werk van die Gees. Met ander woorde, daar moet 'n samewerking wees. En alhoewel jy die Gees steeds kan bedroef, is die doel van 'n gelowige gelowige se lewe om saam met die Gees te werk. Goed. Nou kom ons by vanoggend, punt 4. Nou, ons het verlede week reeds 'n paar beelde van die Heilige Gees genoem. En die doel van die verskillende beelde, jy sal agterkom dat as mens lees van die Gees, word daar nie sommer net van die Gees gepraat nie. Daar word altyd 'n tipe beeld of 'n metafoor saam met die Gees gegee. Met die doel dat die Gees vir ons meer verstaanbaar word, meer minder abstrak. Want as ons dink aan God die Vader, het ons die ganse Ou Testament om vir ons eienskappe van God die Vader te gee. Ons ken die eienskappe van God die Vader. God die Seun sien ons in Jesus. So ons kan dink hoe hy gelyk. Hy was 'n man. Hy het waarskynlik Arabiese, Midde-Oosterse, Joodse trekke gehad. Hy het sekere goed gesê, hy het sekere goed gedoen. Ons kan dit vasvat, nee, ons kan daarmee vir onsselfe. Die Gees aan die ander kant is baie meer, ek wil nie te veel Engels gebruik nie, maar airy-fairy, nee. Dat is nie so konkreet nie, kan nie vasvat nie. So die doel van die beelde was Paulus hulle en die skrywers van die Nuwe Testament het besef hulle moet die konsep van die Gees meer konkreet maak en van daar al die beelde. Dat het meer, die Engelse woord is relatable, kry nie regtig 'n mooi Afrikaanse woord nie. Maar dat het nie vir ons, iemand sê gisterand in my een Bybelstudie, dit voel, die Gees voel ver, wat eintlik in kontrasteer met die feit dat die Gees die naaste aan ons is, nie. Maar bloot omdat ons is, ons kop spiritualiteit en die Gees is 'n meer mystieke tipe spiritualiteit. Goed, so ver het ons gehoor verlede week van die beeld lewende water, soos die Gees is soos lewende water wat uit jou uitborrel en moet loop na die mense om jou toe. Ons het tekste gelees waar ons die woord gehoor het gedoop, ons is gedoop in die Heilige Gees. Ons is deurdrenk, ons gaan daai teks weer lees, deurdrenk van die Heilige Gees. Ons is vervul deur die Heilige Gees. Alles beelde om te probeer sin maak van iets baie abstrak. Ons het ook gehoor dat die Heilige Gees word trooster genoem en daai parakleet woord, advokaat. So ons lees en wat ons verlede week gelees het, maar ook wat ons nou verder gaan lees, 'n klomp beelde. Natuurlik vat die beelde nie die Heilige Gees totaal vas nie. Die Heilige Gees is baie groter en baie meer kompleks en bo ons begrip as die aardse beelde wat gebruik word. Maar die doel is om dit net vir ons 'n bietjie meer konkreet te maak. Goed. So, 4.2, die volgende beeld wat ons dan lees van die Heilige Gees, is Paulus se gunsteling beeld, 'n tempel, 'n gebou. Ons gaan dit nou lees, dat die Gees bly in die tempel. Die Gees is die inwonende van hierdie tempel, en wie is die tempel? Ons. Goed, kom ons lees dit, 1 Korintiërs 3 vers 16. 1 Korintiërs 3 vers 16. 1 Korintiërs 3 vers 16. Weet julle nie dat julle die tempel van God is? En dat die Gees van God in julle woon nie. So duidelik soos dit.
En dan die volgende tekst, 1 Korintiërs 6. So blaai net 'n bietjie aan in julle Bybels. 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. En julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggaam verheerlik. So julle hoor hierdie idee, daar's baie ander tekste wat presies dieselfde sê. Ons is die tempel, die gelowiges is die tempel, die Heilige Gees is die inwoner van hierdie tempel of van hierdie gebou. Goed. Dan is daar 'n verdere beeld wat Paulus ook vreeslik geniet of voorlief is, en dis die metafoor van loop of wandel. Dat dit waarmee ons besig is. Ons geloofslewe is 'n reis. Dis 'n pad. Ons wandel saam met die Gees op hierdie pad. Nou, die teks wat ek nou het oor wandel en vlees en gees, wat die volgende punt is, is dieselfde teks. So ek wil hê voor ons verder daaroor praat, moet ons hom lees. Hier is die 83 vertaling. En nie die woord vlees of pad, loop, wandel, word in hierdie vertaling gebruik nie. So ek wil hê een van julle moet uit 'n ander vertaling vir ons lees, maar kom ons lees eers die 83 en dan kyk ons wat word daar gesê van vlees en gees. Galasiërs 5 vers 16 tot 18. Wat ek bedoel is dit: laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Wie het 'n ander vertaling by hulle vanoggend? Wat se vertaling het jy? Die 2020 vertaling. Kom ons hoor Galasiërs 5 vers 16 tot 18. Maar ek sê, leef deur die Gees, dan sal julle beslis nie die begeertes van die vlees uitvoer. Want die vlees begeer teen die Gees. En die Gees begeer die twee openeer mekaar, sodat julle dit wat julle ook al wil, nie kan doen. As julle egter deur die Gees gelei word, staan julle nie onder die wet. Dankie. So julle hoor die woord vlees in plaas van sondige natuur. Sondige natuur is 'n goeie vertaling van die woord, maar die direkte vertaling is vlees. Dis soos die, ons weet presies wat dit bedoel, nee. Dis 'n beeld van die vleeslike, die menslike. Het iemand nog 'n ander vertaling hier? As die 2020 of die 83. Die Engelse vertalings en van die oudste Afrikaanse vertaling sê, ek sê vir julle, of wat ek bedoel is dit, loop in die Gees. Wandel in die Gees. So ons kry hierdie konsep dat die Gees is die metgesel op die pad. Goed. Die kontras tussen die vlees en die Gees word op verskillende plekke in die Bybel of vir Paulus spesifiek belangrik. En die twee word altyd teenoor mekaar gestel. Dat die Gees se werk is 'n edele, morele, etiese lewe en die vlees is die sondige natuur van die mens. Nou, die kontras tussen die vlees en die Gees wil sê, jy kan nie doen wat jy wil nie. Deesdae hoor ons baie mense sê, ons is gebroke. Ons is gebroke, almal is gebroke, en dis so, ons is.
Maar die ander ouse gebrokenheid is niet die maatstaf van waar jy wil leef nie. En die feit dat allemaal gebroken is, gee ons nie 'n lisensie om aan te hou met die gebroken lewe nie. Die maatstaf is Christus. Dis ons maatstaf. So ons gebrokenheid is waar, ons menslikheid, ons vleeslikheid, maar ons moet altyd strewe na die maatstaf en dis Christus. So ons mag nie, omdat ons allemaal vlees is, net sê, ons is maar allemaal vlees. Ons is maar allemaal gebroken. En dis wat Paulus probeer sê met die contrast tussen die vlees en die gees. Ek is nou by 4.4.2. Goed, Paulus sê duidelik, kies vir die vlees, kies vir die gees. En dan sê hy vir ons, maar julle hoef nie eers julleself te verbeel oor wat die vlees en die gees is nie. Kom, ek geef julle 'n lys. Sodat julle nie hoef te wonder of jy besig is met die regte of die verkeerde ding nie, hier is die lys. En dan noem hy die praktyke van die vlees. Sodat dit baie duidelik is, vir almal wat dit lees, dat as hierdie dinge deel is van jou lewe, is jy besig met die praktyke van die vlees. Kom ons lees dit. Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Ja. Rechts, links, duidelik is my knoppies verkeerde kant. Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Verskillende Bybelvertalings vertaal hierdie dinge op 'n meer contemporêre manier of op 'n meer argaïse manier, groot woorde nou, maar ons lees die moeilike vertalings en die maklike vertalings, maar die kern is dieselfde. Ons weet baie mooi wat hierdie dinge is. En hier word baie duidelik gestel. Dit is die praktyke van die vlees. En dan gaan hy verder en hy sê, maar die teendeel van die vlees is die gees. En 'n geesvervulde lewe dra vrug. Vrug enkelvoud. Vir een van die redes sê ons partykeer die vrugte van die gees. Die vrug van die gees. Kom als neer op een vrug. Liefde. So nou sê hy, goed, ons stop nie by die praktyke van die vlees nie. Kom, ons gaan 'n tree verder, sodat julle nie hoef te wonder wat die gees lewe is nie. Kom, ek geef julle 'n lys van die vrug. So lyk 'n geesvervulde lewe dan. Galasiërs 5 vers 22 tot 25. Die vrug van die gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees. Laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. So hier probeer hy eintlik 'n prentjie skets. Hy sit hierdie twee goed langs mekaar, is net na mekaar in die Bybel. Hy sê dis hoe die sondige natuur lyk. Dis hoe 'n geesvervulde lewe lyk. Kies die geesvervulde lewe. Laat jouself deur die gees lei, nie deur die vlees nie. Kinders van God het die vlees gekruisig. Die sondige natuur het nie meer beheer oor ons nie. Maak 'n keuse. En dan sê hy eintlik dat
Jy so ver moet gaan, dat die Gees beheer oor jou leven moet neem. En dis 'n constante stryd. Hy sê, dis 'n dagelikse stryd. Om elke dag die sondige natuur te moet teenwerk, deur Gees te kies, is 'n gelowige se werk, se dagelikse stryd. Maar dit verander nie die feit dat die Gees moet seëvier nie. Die Gees moet die beheer in jou elke dag uitoefen. En nou, Stefan Joubert gebruik die voorbeeld, hy sê, die Gees is soos 'n binneshuise versierder. Hy sê, dis presies wat die Gees in ons doen, nee? Hy maak weer mooi. 'N binneshuise versierder is iemand wat kom en die onpraktiese uitleg vernuwe, die spasie, die ruimte meer funksioneel maak. Dis 'n bouval, ja, jy's die bouval, wat weer opgebou word, wat weer mooi gemaak word. Dit is die werk van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is die heeltyd in jou aan die werk. Onthou nou weer die doopformulier, nee? Die Heilige Gees is krachtig, aanhoudend in jou aan die werk, met die doel om jou al hoe meer soos Christus te maak. Met ander woorde mooier, beter. En dan in daai proses jy ook van Christus te oortuig, soos ons laasweek gehoor het, jou 'n sensitiwiteit te gee vir sonde, geregtigheid en oordeel. Goed, so, daar is 'n verskeidenheid van beelde rondom die Heilige Gees. Enige iets wat jy aan kan dink, omtrent, word in die Nuwe Testament toegeskryf aan die Heilige Gees, met die doel dat het meer konkreet word vir ons. Maar wat ons uit al hierdie beelde kry, is die Gees is aan die werk, en die Gees is naby. Goed, blaai om. Nou kom ons by waarskynlik die mees kontroversiële gedeelte van die Gees. Die charisma, die charismata, die gawes van die Gees. Nou, julle sal nou onthou dat in Handelinge begin die een kerk. En vir baie, baie, baie eeue, meer as 'n millennia, loop die kerk as een kerk. Pause kom, pause gaan, vergaderings kom, vergaderings gaan, een kerk. Dis ons almal se moederkerk. Dan kom Martin Luther en sy spannetjie en sê, wag 'n bietjie, hierso is 'n klomp goed wat nie reg is nie. En die protestante skeer uit hierdie een kerk uit. Hulle protesteer en hulle skeer. En dis ons lyn, nê, ons kom uit daai lyn uit. Hierdie kerk wat oorbly word die Rooms-Katolieke kerk, eers by die skeering. En dis die Rooms-Katolieke kerk wat ons ken. Die protestante skeer. Die katolieke kerk skeer nooit weer nie. Hulle loop in een strook deur, maar die protestante kerk begin so maak naderhand. En die een van die eerste grootste skeringe het gegaan oor die verstaan van die Heilige Gees. En vandaar kom die charismatiese kerke, dis die Griekse woord vir gees, is charisma. Charismatiese kerke, met ander woorde, dis 'n fokus op die werking van die Gees, en ons verskil ook oor die doop. Maar dit het ook te doen met hoe hulle die Gees verstaan. Goed, so ons is die protestante, reformatoriese kerke, charismatiese kerke is 'n ander stroom, is 'n wegbreekstroom. Goed, nou wat charisma, charismata beteken, direk vertaal, is 'n buitengewone geskenk. Dis wat die woorde beteken. Met ander woorde, God gee vir ons 'n buitengewone geskenk. En nou gaan ons sien in die tekste wat ons lees. Elke gelowige kry 'n buitengewone geskenk. Niemand word uitgesluit nie. Ons sal 'n bietjie later praat oor waarom die kerke sulke goed sê. Maar wat ons hoor is, dat geestelike gawes word aan elke gelowige gegee, en dis 'n buitengewone geskenk. Goed, nou daar is net 4 plekke in die Nuwe Testament wat oor die gawes van die Gees handel. Net 4.
So hierdie kerk is skeer weg op die grond van vier tekste. En hier is hulle allemaal nou geluis. 1 Petrus 4, Efesiërs 4, Romeine 12, 1 Korintiërs 12. Nou ek wil hê ons moet hulle allemaal lees. Maar ons gaan een paar goed uitkyk, raak sien uit die tekste, en dan wanneer ons by die 1 Korintiërs tekst kom, het ek daar onder vir julle een samenvatting gegeef van wat ons alles leer van die genade gawes uit hierdie vier tekste wat daaroor handel. So kom ons kyk na die eerste een, 1 Petrus 4 vers 10. 1 Petrus 4 vers 10. As goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elke een, naarmate hy een genadegawe ontvang het, die ander dien. So wat sien ons hier so, oor die gawe? Wat sien julle raak? Elke een, naarmate hy genadegawe ontvang het, dit impliseer, daar is verskillenis, nee. Ok, jou talente moet jy aanwend vir jou medemens. Het word vastgevang in die woordjie ander dien, nee? En die woordjie elke een, nee? Goed, so ons krijg drie goed dien. Elke een, verskillendes, diens. Ok. Kom ons kyk wat sê Efesiërs 4 vers 11 oor genadegawes. Efesiërs 4 vers 11. En dit is die gawes, aanhalingstekens, wat hy gegee het, aanhalingstekens, apostels, profete, evangeliste en herders en leraars. Wat sien julle hier van die gees of van die gawes? Mense is gawes, nee? So hier word die eers mee net tyd een klomp goed gelys van eienskappe van gawes nie, gawes soos in talente nie. Hier word geïmpliseer dat mense self gawes kan wees. En natuurlik, as ons mense is so wyd en so verskeidenheid as wat jy kan dink, hier word slegs 'n paar genoem. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Goed. Nou, julle het ook al gehoor in die Afrikaanse taal, nie net in die Afrikaanse taal nie, maar dat die woord charisma gebruik word om iemand te beskryf wat een baie joviale, charmante persoonlikheid het. Dis iemand wat 'n goeie leier is. Hulle word, mense volg hulle sonder dat hulle eers hard probeer. Jesus het charisma gehad. En daarom gebeur dit partykeer dat leiers, wat hierdie kerkleiers, dominees, leiers, wat hierdie type charisma het, volging het. Klomp mense kry wat die spesifieke mens volg, in plaas van die boodskap, die geloofservaring, God. Maar julle hoor waar die charisma, charismaties, kom alles van 'n geesvervulde persoon. Gawes van die gees, charismata. Goed, nou het ons gesien, mense is gawes. En waarom is mense gawes? Sodat ons mekaar kan dien. Nee, dis maar waarop het neerkom. Want hoekom anders sal jy apostel, 'n profeet, 'n evangelis, 'n herder of 'n leraar wees? Iets moet gedoen word vir ander, om ander te help, om ander te dien. So ons sien dit weer hier. Goed, Romeine 12 vers 6 tot 8. Romeine 12 vers 6 tot 8.
Ons het genade gawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Goed, wat lees ons hier van die Gees? Van die gawes. Oké, okay. So in mense werk om diens te lewer, so ons lees weer oor diens. Al hierdie dinge wat genoem word, is ten voordeel van ander, nee. Dis in diens van ander. Jy doen dit vir die ander, vir God en vir die ander. Ons sien daar staan, genadegawes wat van mekaar verskil. Volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Met ander woorde, dis 'n geskenk van God. Goed, 1 Korintiërs 12 tot 14 is waarskynlik een van die mees gedetailleerde verduidelikings van hoe ons oor die Gees moet voel. Ek gaan nie al 3 hoofstukke lees nie, maar gaan lees dit asseblief vanaand. 13 ken julle goed, 1 Korintiërs 13, ek preek het gereeld by troues, maar gaan lees gerus die hele 1 Korintiërs 12, 13 en 14. Ons gaan nou net uit 12 uitlees. Maar kom ek verduidelik vir julle wat gebeur hierso. Die uitstorting van die Gees gebeur vroeg in die kerk se bestaan, in Jerusalem. En daar die mense wat die Gees ontvang op verskillende tye, soos ons in Handelinge lees, word begin vervolg word en hulle trek in die bekende wêreld in. Hulle vlug uit Jerusalem uit want Christene word vervolg. Hulle vat die evangelie saam hulle. Plant klein kerkies, daar waar hulle self vestig en begin die goeie nuus vertel. Nou kan julle dink dat dit gaan maar de mekaar. En mense interpreteer maar wat hulle, soos hulle dit goed dink, hierdie boodskap. Want niemand is opgeleide predikante nie, en dis natuurlik nie allemaal apostels wat saam met Jesus gestap het nie. So, daar's 'n groot stuk interpretasie wat gebeur in hierdie gemeentes. Nou kom Paulus agter. Almal het gawes. En skielik is daar hierdie uitleef van gawes, maar die mense wat tale en profesieë en genesing ontvang het, is die helde van die gemeente. En hulle is tog so belangrik en so geseend en so heilig. So Paulus kom agter dat skielik word die gawes vir dieself aangewend en nie ten uitbou van die koninkryk of vir ander nie. En dan tree hy in. Dan sê hy wag 'n bietjie. Kom ons besluit net almal, ons dink net almal saam wat die doel van die gawes in 'n gemeente veronderstel is om te wees. Dat ons onsself net weer belyn met wat die oorspronklike bedoel op Pinksterdag was. En dan begin hy in 1 Korintiërs 12, vir 3 hoofstukke lank praat, oor die ware doel van die Gees. Hoe moet ons die genade gawes van die Gees verstaan? En dan is dit nou baie interessant, dat ons lees amper, Paulus sê dit ook, ons gaan dit nou lees, hierdie is die gebruiksaanwysings. Hierdie is die handleiding. Ek gee nou vir julle die handleiding van die gawes van die Gees. Soos met die praktyke van die sondige natuur en die vrug van die Gees, hoef julle nou nie meer te wonder hieroor nie. Hier sê ek dit nou vir jou. En nou weet ons, met gebruiksaanwysings, is dit baie belangrik om die regte ding op die regte manier te doen. Dis die punt. As vanoggend het ek die verkeerde knoppie gedruk op die DVD-bord en toe sit ek die krag van die hele kantoor af en toe verloor Justine alles waarmee sy besig was. Dis Justine se grootste vrees dat ek en Hannes 'n kabel by die verkeerde plek sal indruk en alles ontplof.
As mens nie die gebruiksaanwysings volg nie, maak jy droog. En dis precies wat Paulus hier probeer sê. Volg die handleiding, dan is dit nie so ingewikkeld nie. Moenie self gaan besluit wat die gees is, hoe ons om het verstaan, jy hoef nie. Hier staan het, 1 Korintiërs 12, 13 en 14. Goed, kom ons lees dan die eerste drie verse. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 3. Wat die gawes van die gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. In ander woorde, ek wil julle help. Ek wil hê julle moet weet waaroor dit gaat. Julle weet dat toe julle nog heidene was, julle blindelings na die stom afgode meegevoer is. Daarom wil ek hê julle moet weet dat iemand wat sê, vervloek is Jesus, nie deur die gees van God praat nie. En niemand kan sê, Jesus is die Here nie, behalwe deur die Heilige Gees. Goed, punt 1 in die handleiding of die gebruiksaanwysings oor die genadegawes. As jy 'n gawe ontvang het, dan sê jy God, Jesus is die Heer. Met ander woorde, net die feit dat jy die gawe ontvang het, bring jy tot 'n plek van eer en verheerliking. Dis 'n geskenk van God. Enige iemand wat sê wat God vervloek, is daarmee saam gelyktydig. Nie iemand wat die gees het nie, en nie iemand wat 'n genadegawe ontvang het nie. Goed, so dis die eerste een. Dis die eerste prioriteit, die eerste besef van 'n gawe is, dit kom van God af, God is groot. Right. Vers 4 tot 6, volgende punt. Daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dit is dieselfde gees wat het gee. Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles in almal tot stand bring. Baie duidelik hier. Daar is 'n verskeidenheid, bedieninge, gawes, maniere om gawes uit te lewe. Kom alles van dieselfde gees, van dieselfde God af. En hier moet ons eintlik iets sê oor natuurlike talente ook, nê? Nee, dat natuurlike talente ook kan resorteer onder hierdie verskeidenheid gawes. Paulus noem 'n klomp, soos ons gesien het in die Romeine teks, diens, kan jy nou hulle allemaal op, hy denk nie, maar hy noem 7, maar natuurlike gawes kon net sowel, so uniek soos wat jy is, die gawe wat jy ontvang het. Maar nou die volgende punt, dis net 'n gawe van God, as jy dit tot voordeel van ander gebruik. Kom ons lees vers 7 tot 10. 1 Korintiërs 12 vers 7 tot 10. Aan elke een afsonderlik word 'n werking van die gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat. Aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde gees. Aan die een geloof deur dieselfde gees, aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer, en aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik, en aan 'n ander om dit uit te lê. En hier kan ons nou die lys volmaak. Stephanie Berg vertel 'n verhaal van 'n tannie wat teeskink by 'n groot bymekaarkoms met belangrike sprekers van oorsee. En na die tyd gaan sy een van die sprekers vir haar baie dankie, die tee was heerlik, en sy sê: "Ek is die Here se tea lady. Dis al wat ek kan doen. Ek kan lekker tee maak, maar ek doen dit vir hom." En toe sê hy, maar daar sy is die mees, die persoon wat haar genadegawe op die mees wonderlike manier uitleef. Want haar natuurlike talent is teeskink en sy doen dit tot voordeel van ander en vir God.
So al die natuurlijke talenten kan ook hier gelys word. As jy 'n vermoë het om te troos, as jy 'n vermoë het om met jong mense te werk, as jy 'n vermoë het om die ellips, hy kan aangaan so wyd en uniek as wat elke mens se gawes is, mits dit tot voordeel van ander gebruik word. As ek my buitengewone intellek gebruik vir my eie opbou, my eie status, dan is dit nie 'n genadegawe nie. Dis tog dan nie vir God nie en is nie tot voordeel van ander nie. Goed, so julle hoor. Tot voordeel van mekaar. Dis gawes wat almal opbou. Goed. Nou, vers 11. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elke een afsonderlike gawe uitdeel soos hy wil. Okay. Jy kan nie kies wat jou genadegawe is nie. God gee dit soos hy wil. Okay. So wat ons nou so ver het is, genadegawes bring jou tot eer van God. Dis dadelik wat jy sê as jy besef het jy het 'n gawe. Alle eer kom tot God. Hy gee die gawes. Hy gee dit 'n verskeidenheid. Hy gee dit vir elke gelowige. Dis tot voordeel van ander en God kies wie kry wat. So ek sal soms wonder of rou oor die feit dat ek sekere gawes wat fantasties in die bediening is, nie gekry het nie. En dan besef ek weer, maar God het vir my gegee wat hy goed gedink het ek moet kry. Ek is nie goed met kleintjies nie. Is nie een van my bedieningsgawes nie. En ek kan nie sing nie. Gisteraan vertel iemand, Skalk Zastron, van julle ken hom, het 'n troue gedoen en toe sing hy sommer die seëngebed aan die einde. Dit was 'n pragtige stem. Toe dink ek, dit sou nou, hoe lekker sou dit nou gewees as ek my eie seëngebede kon sing by dienste. Dis nie een van die gawes wat ek ontvang het nie. En ek kan nou my hartseer wees daaroor en ek kan nou maar rou daaroor. God weet beter. God gee vir jou iets omdat hy jou ken en met jou 'n baie spesifieke doel het. Goed. So ons moet dit aanvaar. En al is dit iets wat baie werk vereis, wat 'n baie uit jou gemaksone is, as God vir jou daardie genadegawe gegee het, moet jy dit gebruik tot voordeel van ander, tot eer van God. Goed. Kom ons lees. Kom ons praat. Stop net hier vir 'n oomblik. Kom julle agter dat nêrens word een gawe verhef bo 'n ander gawe nie. Nêrens in hierdie lys sê of in enige van die wat ons gelees het sê, maar wag 'n bietjie, hierdie een is belangriker as daai een. Nou is daar mense wat sê as jy in tale praat, is dit die bewys dat jy gedoop is met die Heilige Gees. En as jy nie tale het nie, het jy nie die Heilige Gees nie. Waar staan dit? Waar staan dit dat profesie of verkondiging 'n meer edele gawe is as die tannie wat tee skink vir God? Daar is geen onderskeid nie. Toe ek groot geword het, was in Rustenburg, was daar 'n grootliks nog hervormde, nie hervormde nie, gereformeerde kerke. Maar daar was so hier en daar die opkoms van die charismatiese beweging. En nou het ons op sulke kampe gegaan, ek weet nie hoekom my ma my op sulke kampe gestuur het nie, maar op hierdie kampe het 'n klomp van my maats tale ontvang. En ek wag nog steeds vir my tale. En ek het vreeslik sleg oor myself gevoel, want dit moet toch beteken ek is nie heilig genoeg nie, of ek is nie goed genoeg nie, of ek is nie... Want dis verhef tot 'n baie belangriker genadegawe, as die feit dat ek natuurlike leierseienskap het. Dis nie belangrik nie. Of dat ek voor mense in 'n groep kan praat. Solank jy net jou taal het. Nêrens in hierdie gebruiksaanwysings en hierdie handleiding word daar meer klem op die een gawe as die ander een geplaas. As dit verkondig word van 'n kansel af,
of in 'n geloofsbijeenkomst. Wil ek sê, geen disrespect bedoel nie, maar dit kom nie uit die woord uit nie. En wat mense nou ook moet sê is, as dit tot voordeel van ander moet wees, en dis 'n taal wat nie uitgelê kan word nie, is dit 'n gawe, 'n genadegawe. So, precies, nee, die tale waarvan ons lees, wat gebeur wanneer die Pinksterdag plaasvind. Julle onthou, hulle begin in klomp tale praat, dan sê die mense, hulle is dronk. En dan sê Petrus, hulle is nie dronk nie, dis 9:00 die oggend. Wat hier gebeur is, die Gees het gekom, nee. Door die tale was sodat hulle in die wêreld kon ingaan en die evangelie gaan verkondig in elke taal op elke plek. Dit was nie 'n gebrabbel of 'n onverstaanbare taal nie. Nou gebeur dit soms in bijeenkomste, charismatiese bijeenkomste, dat iemand net in 'n taal begin praat. En niemand kan dit uitlê nie. Niemand kan verstaan wat hulle sê nie. Is dit tot voordeel van ander? Ja. Dis waarskynlik 'n emosionele opsweping. Kyk, jy kan iemand opsweep tot enigiets. Julle weet hoe werk adrenalien, nê? Jy kan iemand wat genoeg emosioneel opgesweep is, kan uit 'n rolstoel uit opstaan, al kan hulle nie loop nie. Daardie gebrabbel, Hannes sê dit, hy geniet vreeslik hierdie gesprek met die jong mense altyd. Dan sê hy, daar's kenners wat daardie tale probeer uitlê en dan bestaan dit nie. Dis net 'n kakofonie van klanke. Dat daar 'n gawe soos tale is, sê ek, wil ek nie teenpraat nie. Dit is baie moontlik. Dat daar in sekere spiritualiteite, in sekere kerke, mense is wat die gawe van tale en klanke ontvang. En dat daar dan iemand anders is wat die gawe van uitlê ontvang het. Ek sê nie vir 'n oomblik dit bestaan nie. Daar's goed van ons geloof wat totaal bo my begrip is en ek sal nooit sê iets is onmoontlik nie. Ek het dit nog nooit beleef nie. Dat wanneer daar 'n gebrabbel is, iemand opstaan en sê dis wat nou gesê word en dat dit tot voordeel van ander is. Gewoonlik 'n pastoor, 'n dominee, wat maak asof hy almal se goed kan uitlê. So wees versigtig op die plekke waar een genadegawe, een geesgawe verhef word tot iets anders. En meet dit aan hierdie vereistes. Is dit tot voordeel van ander? Bring dit eer aan God. Goed. God kies vir wie hy wat gee. Goed, dan kom ons by 'n gedeelte wat ons allemaal baie, baie goed ken. En dit volg nou op hierdie gedeelte, weer eens as 'n poging om te probeer die abstraktheid van genadegawes net bietjie in konteks bring, net bietjie meer verstaanbaar. Paulus gebruik die beeld van 'n liggaam. Kom ons lees dan vanaf vers 12. Net soos die liggaam 'n eenheid is en baie lede het, en soos al die lede saam, al is hulle baie, een liggaam vorm, so is dit ook met die liggaam van Christus. Omdat ons almal een liggaam geword het, is ons almal met die een gees gedoop, of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vry. Ons is almal van die een gees deurdrenk. Die liggaam bestaan ook nie net uit een lid nie, maar uit baie. As die voet sou sê, omdat ek nie 'n hand is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om die rede tog nie op om deel van die liggaam te wees nie. En as die oor sou sê, omdat ek nie 'n oog is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om die rede eweneens nie op om deel van die liggaam te wees nie. As die hele liggaam oog was, hoe sou hy kon hoor? En as die hele liggaam oor was, hoe sou hy kon ruik? Maar nou het God die lede, elke een van hulle, afsonderlik in die liggaam gevoeg, soos hy dit wou hê.
As almal saam met een lid was, hoe sou daar 'n liggaam kon wees? Nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. So nou hoor julle waar kom hierdie gedeelte vandaan, nê? Om sin te probeer maak van die verskillende genade gawes wat ons ontvang het. Elke een het iets ontvang. Elke gelowige. Ons het dit ontvang sodat ons God daarmee kan vereer, maar ook sodat ons dit tot voordeel van mekaar kan gebruik. En elke liewe mens se gawe is persoonlik deur God aan daardie persoon gegee. Dis hoe goed God jou ken. En hoe belangrik genoeg jy vir God is dat jy wel 'n gawe ontvang het. En dis tot voordeel van ander. Dis tot voordeel vir die opbou van die liggaam. So as ons gawes nie vir dit gebruik nie, is ons nie besig met dit waarmee die Gees besig is nie. Goed. So, wat is die slaggate dan? Presies wat die gemeente in Korinthe doen. Gawes word gebruik vir vertoon. Gawes word gebruik om status in 'n geloofsgemeenskap of in 'n gemeenskap te probeer bekom. Dit word gebruik om neer te kyk op ander wat 'n swakker of 'n laer gawe ontvang het. Jy kry die idee dat jy Jesus of God se witbroodjie is. Dat jy meer heilig is as die res van hulle. Julle hoor, hier is goed wat vandag nog gebeur. Hierdie is die slaggate as dit kom by die verkeerd verstaan van die gawes van die Gees, die charismata. Dan maak ons onsself oop vir 'n klomp goed wat juist teen die werking van die Gees is. Teen die bedoeling van die gawes was. Goed, eendag gaan jy voor God staan en ek gaan vir jou vra, wat het jy met jou gawes gemaak? En dan moet ons kan antwoord. Ons het dit gebruik tot eer van God, tot voordeel van mekaar. Goed. Kom ons vat saam. In die Ou Testament het ons gesien dat alhoewel die Gees van die begin af by God was en self God, hy beperk by mense was en hy kon homself onttrek. In die Nuwe Testament sien ons almal kry die Gees. Hy onttrek hom nie by gewillige gelowiges net omdat jy voet verkeerd sit nie. Glad nie. Jy kan hom bedroef as jy nie jou lewe belyn met die Gees se werk nie, maar almal kry hom. En hy's nie net by ons nie, hy is in ons. Goed. Ons sien daar's 'n klomp beelde in die Nuwe Testament om die Heilige Gees meer konkreet verstaanbaar vir ons te maak. En dan is daar 'n baie duidelike klem op die beeld van die vlees en die Gees, die metafoor, die kontras tussen. As jy 'n geesvervulde persoon is, kies jy teen die vleeslike, teen die sondige natuur. Ons sien dat daar bepaalde genade gawes is wat van die Gees afkom, dat elke een dit gekry het, dat dit tot eer van God gebruik moet word, tot voordeel van mekaar, dat hulle van mekaar verskil, dat een nie belangriker as die ander een is nie, en dat ons dit is ons roeping om dit te gebruik. Om dit onder 'n emmer weg te steek is juis die teenoorgestelde van die gee, die geskenk van die Gees. Dis 'n buitengewone geskenk spesifiek vir jou gegee om in hierdie wêreld ander te gaan dien. En dan het ons mekaar gesê dat die Gees konstant in ons aan die werk is. Besig om ons al hoe meer soos Christus te maak. En dis die maatstaf, nê. Die Gees sit daai stukkies aan mekaar. Daai stukkies wat uit mekaar uitspat, jou siel, jou hart, wat ook al ons dit wil noem, as gevolg van die sondige natuur, as gevolg van die wêreld se aanslag, skiet jou siel en jou hart in stukke.
En die gees is die hele tyd besig om hierdie stukke weer aan mekaar te sit. En soos die lewe gebeur, en breek iets weer, spat iets weer, en dan sit hy weer die stukke aan mekaar. Daarom is ons nog hier. Daarom het die wêreld ons nog nie ondergekry nie. Want die gees is kragtig aan die werk en sit ons aan mekaar. En dan wil ek net 'n laaste opmerking maak. Die gees is ons konstante metgesel. Niemand vergesel jou in hierdie lewe soos die gees nie. Nie jou eggenoot nie, nie jou ouers nie, nie jou woefies nie. Niemand loop so naby en presies op elke plek saam met jou soos die gees nie. Die Heilige Gees. So al voel die Heilige Gees abstrakt, al is daar 'n klomp goed van die gees wat nie vir ons sin maak nie. Verander nie die waarheid nie. Die waarheid is, die Heilige Gees vergesel jou op elke plek. Hy is so naby soos jou asem. En hy sit jou aan mekaar die hele tyd. Is dit nie die mees geruststellende nuus nie? Jy is nie alleen in hierdie lewe nie. Al voel dit so. Die waarheid is, die gees vergesel jou konstant. Amen. Enige vrae oor die werking van die gees? Want ek dink ons gaan nou nooit weer oor die gees praat na hierdie nie. Nee, ek speel. Maar ons is nou vereers in hierdie Bybelstudie klaar met God, die Heilige Gees. Geen vrae nie. Is julle gelukkig? Ok, kom ons bid saam. Almagtige Vader, dankie vir hierdie wonderlike nuus. Dankie dat ons nie vir 'n oomblik in hierdie wêreld alleen hoef te staan nie. Dat ons weet dat U deur U Gees altyd by ons is. Saam ons loop. Kragtig in ons aan die werk is. U is vir ons so goed, Here. Ons verdien dit nie. Maar gee dat U Gees ons die krag gee om altyd die vrug te kies en nie die vlees nie. Gee dat ons elke dag die krag sal kry om dit wat U vir ons gegee het, op die regte manier, op die regte plekke, tot voordeel van ander sal gebruik. En gee dat ons nie verward sal raak met allerhande ander opmerkings of opvattings oor hoe U Gees werk nie. Maar dat ons in U woord die waarheid sal raak lees. Ons loof en ons prys U vir U konstante, nimmer eindigende genade en teenwoordigheid. Amen. Goed, dit sluit my Bybelstudie tyd saam met julle af. Dit was vir my ook baie lekker, maar Hannes kan julle met die grootste liefde terugkry. Nie omdat julle nie oulik is nie, maar net omdat dit ongelooflik baie werk is. As julle ooit gewonder het of Hannes regtig werk, hy werk. Hierdie Bybelstudie is baie werk. En as ek dit weer moet doen, gaan ek vir 'n verhoging vra. Ek sê julle net nou al. Dit was my baie lekker. Julle moet 'n baie geseënde week hê. Ons sien mekaar Sondag en Hannes is Maandag terug. So hy doen die volgende week se Bybelstudie. Ek kan ongelukkig nie vir julle sê wat waaroor gaan dit nie, want ek het nie so ver op my lys gekyk. Maar dis nie oor die Heilige Gees. Gaan in vrede.